Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Kom ons kyk hoe lyk die weer vir die eerste dag van September. Dit gaan beslis nie voel soos Lentedag oor die westelike dele van die land nie, waar 'n laagdrukstelsel al vandag begin het met swaar reën oor die suide van die Oos-Kaap en baie sterk wind. Donderbuie het ook voorgekom in die band wolke oor die Oos-Kaap en die Vrystaat en ons verwag dat die reënval môre ooswaarts gaan uitbrei. Swaar reën brei vandag uit na die Suid-Kaapse kus, die tuinroete en ook die Oos-Kaap en ons verwag dat swaar reënval môre steeds daar gaan voortduur. Dit gaan baie koeler wees in die Vrystaat met enkele donderbuie en daar's 'n 60% kans vir donderstorms oor die suide van KwaZulu-Natal en tesame met sterk wind en hoë temperature 'n hoë brandgevaar oor die Oos-Vrystaat en in Gauteng. In KwaZulu-Natal verwag ons 'n koeler dag in die suide met 21 grade in Kokstad, reën en donderbuie veral waarskynlik oor die suidelike gebiede en dit brei later uit na die noorde. 18 grade in Elliot môre, ons verwag 'n koue dag in die Oos-Kaap. Daar's 'n 80% kans vir reën langs die kus tot en met Oos-London en ook oor die aangrensende binneland tot in die Klein Karoo in die Wes-Kaap. 15 grade in Oudtshoorn en George, 16 grade in Mosselbaai. Geen reën in Kaapstad en Langebaan nie, maar reën kan wel nog voorkom in die Oeverberg en die suidelike dele van die Breede Riviervallei. Die reën het nou opgeklaar in die Noord-Kaap, maar ons verwag 'n koue nag met enkelsyfer minimum temperature, 20 grade môre in Posmasburg en Kimberley. Dis ook heelwat koeler as vandag in die Vrystaat met 'n maksimum van 20 in Bloemfontein. Enkele donderbuie word vanaf Bloemfontein ooswaarts verwag. Enkele donderstorms word ook verwag in die Noordwes-provinsie, 27 grade in Mahikeng en Klerksdorp, maar is nog warm in Rustenburg met 31. Geen reën in die Limpopo-provinsie nie, waar dit 'n baie warm sonnige dag gaan wees, 35 grade in Musina en Palabora, ook 'n warm dag wat voorlê in die Laagveld. 26 grade in Ermelo, ons verwag gedeeltelik bewolkte toestande en geen reën in Gauteng nie, 27 in Johannesburg en nog 'n warm dag in Pretoria. Oor die suide van Namibië is dit ook koeler met 22 in Keetmanshoop. Windhoek begin die dag met 'n minimum van 4 grade. Daarna aangename dagtemperature en selfs middel 30's verder noord. Die wind gaan môre sterk waai in Gauteng en ook in Bethlehem. Ons verwag 'n sterk suidwestewind in Port Elizabeth met 'n suidwestewind in Durban van 30 km/h. Woensdag is daar steeds reën in die voorspelling langs die suid en die ooskus. Donderbuie word in die Laagveld verwag en donderdag word wyd verspreide reën en donderbuie oor die noordoostelike gebiede verwag. Dis al vanaf die Weersentrum, geniet die aand verder.